Het jy al ooit gewonder hoe die Skepper van hemel en aarde regtig na jou kyk? Nie deur die oë van mense nie, nie deur jou foute, jou mislukkings of jou verlede nie, maar deur die oë van 'n Vader. Psalm 103 vers 13 tot 14 sê: "Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Skepper van hemel en aarde hom oor die wat hom vrees, want hy weet watter maaksel jy is." Dink 'n oomblik daaraan. Hoe ouers na hulle baba of hulle eie kinders kyk. Vir 'n ouer is hulle eie kind nie net nog 'n mens nie. Daardie kind is hulle oogappel, dit is hulle hart se punt. In hulle oë is daardie kind so mooi, so kosbaar, so uniek. Hulle sien hul kind anders as wat die wêreld na daardie kind sou kyk. En hoor gou-gou, net so kyk ons Hemelse Vader na jou. Hy is jou Vader, hy is jou pottebakker en jy is sy skepping. In sy oë is jy sy oogappel. Maak nie saak waar jy was nie. Maak nie saak wat jy gedoen het nie. Hy sien jou nie as 'n fout nie, maar as sy eie hande werk. En Dawid getuig hiervan en hy sê in Psalm 139 vers 13 tot 14: U het my gevorm, wonderbaarlik is u werke." Ek weet nie of iemand al ooit vir jou gesê het, "Hoor jy, ek is trots op jou" nie. Maar vandag bring ek vir jou 'n boodskap uit die troonkamer van ons Skepper. Ons Vader sê, "Ek is trots op jou." Nie omdat jy volmaak is nie, maar omdat jy sy kind is. En net soos wat Vader oor Jesus gesê het in Matteus 3 vers 17, "Dit is my geliefde seun," sê hy dit ook oor jou in Jesus. In Sefanja 3 vers 17 verklaar hy dat hy hom oor jou verheug en dat hy oor jou jubel. Ja, hy sing oor jou 'n liedjie. Ja, jy het dalk al baie geval. Jy het dalk al baie foute gemaak, maar weet vandag, ons Vader staan uitgestrek met sy reddende regterhand reg langs jou om jou op te tel. In sy oë is jy nie gebreek nie. In sy oë is jy nie te min nie. In sy oë is jy 'n oorwinnaar. Jy's heel en sterk. En selfs wanneer jy moeg is en die trane rol, selfs wanneer jy voel jy het nie meer krag nie, dan dra hy jou. So vertrou vandag op sy liefde, want sy liefde wankel nie. Vertrou op sy goedheid, want sy hart teenoor jou is sag en vol genade. Jy hoef nie meer te veg om gesien te word nie. Rus nou in sy teenwoordigheid, want jy is veilig. Veilig in sy hande, veilig in sy teenwoordigheid, veilig in sy oë. En mag jy vandag weer hoor wat jou siel so nodig het om te hoor: Jy is geken, jy is geliefd en jy's vir altyd sy kind.